Nou ek het in hierdie afgelope paar dae gesê, as ons iets in ons lewe wil verander, moet ons gaan identifiseer wat is die oortuiging, die belief in my onderbewussyn wat daai situasie dryf, en ek moet daai belief verander. Nou, almal sê altyd, maar verandering is nie maklik nie, en ek kan uit my eie persoonlike lewe daarvan getuig. Hoeveel keer het ek oor iets, het ek 'n besluit geneem, ek wil dit in my lewe verander. Dan na ruk kom ek agter, maar dit het toe niks verander nie. Of dit 'n eetgewoonte, of 'n oefenprogram, of 'n gesindheid teenoor mense, of teenoor myself, of wat ook al is wat jy voel, ek wil dit verander. Mense sukkel daarmee. En weet julle hoekom? Omdat hulle nie 'n struktuur het nie. Verandering gebeur volgens 'n vaste struktuur, né? Herhaling en dan deursettingsvermoë. En jy moet weet wat jy wil hê. Jy moet 'n vaste roetine, 'n vaste struktuur in jou lewe hê. En ek wil nou vir jou vandag sê, ek gaan in die volgende paar dae na so 'n struktuur kyk om jou te help.